Goeiedag en baie welkom by die oordenking. Ek geniet dit so om elke dag by jou te kuier en so 'n bietjie met jou te gesels. Ek is Eddie Botha van Alberton Lewensentrum en ons tema hierdie week is disippelskap tussen Sondae. Elke dag disippelskap. Ons gaan lees uit Handelinge 2 vers 46 tot 47. Hulle het almal elke dag getrou bymekaar gekom in die tempel, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind. Die Here het elke dag mense gered en by die gemeente gevoeg. Hy sê dat elke dag bymekaar gekom, nie net op Sondae soos ons vandag nou die tradisie het nie, maar ook in die week. En hulle het nie net kerk gehou nie, hulle het ook saam geëet, seker saam gebid, saam gesels. Met ander woorde, disippelskap tussen Sondae, disippelskap elke dag van die week. En jy moet onthou, ek het dit reeds gesê, maar ek wil dit herhaal. Die Here wil elke dag ook met jou gesels, want God het hierdie onverklaarbare begeerte na die mens. Hy het hierdie onverklaarbare begeerte om by die mens te wees, want jy sal ook lees as hy in Johannes 14 praat, dan sê hy, as ons huis klaar gemaak is, dan gaan hy ons na hom toe bring, dat ons kan wees waar hy is. Hy wil by jou wees en hy wil jou by hom hê. Wil jy nie vandag opnuut die besluit maak om elke dag met hom te gesels, die koning van al die konings? Kom ons bid saam. Vader, het is so wonderlik om te weet dat U elke dag by ons wil wees. Gee ons ook hierdie diep begeerte, Here, om by U te wees en elke dag met U te gesels. Laat U genade oor ons wees. In Jesus naam. Amen. Ons gesels môre weer verder. God se genade oor jou in hierdie dag.